Christian, Ruan, Tim en Fanus, allemaal van Krimineel af, al die pads van Potsch af julle. Welkom op Studio 1, is lekker om julle hier so te hê. Yes, en ek kyk so en wow, dit lyk so 'n interessante klomp mense hierdie. So kom ons begin by julle twee. Christian, jy en Erinke, julle was die original finders van Krimineel. So vertel ons 'n bietjie hoe dit gebeur, want ek het iets gehoor van mal girlfriends en dit klink gevaarlik. Okay, ja, ek het 'n crazy girlfriend gedate, hallo Karin. En hulle was vriende en toe stel sy ons aan mekaar voor en die oorspronklike band het goed gedoen, maar toe kry ons 'n nuwe ouens in die band en nou is ons mos doen ons ons om sorry. Wow, en vandaar het dit net die snowball het net gerol, hè. So Erinke, jy is die enigste hennetjie hier tussen die hane. So wow, jy sien, hulle is 'n klomp baie lucky ouens hierdie klomp. So ek neem aan jy kry 'n klompie aandag. Aandag? Wel, wie kan nou nie sê vir so baie aandag? Wel, met so mooi gesig, hoe kan dit moeilik wees om so baie aandag te kry? Okay, en nou, Ruan, vertel my 'n bietjie. Ja, ek wil weet van jou af. Hierdie video wat jy afgespeel, dis nou 'n duplikaatse video, maar dis eintlik die tweede video wat jy hiervoor gedoen het. En amazing, amazing video. So, vertel my 'n bietjie van die video, die konsep en hoe julle daar aan te werk gegaan het. Justine Pieren het dit vir ons ontwerp en ja, ons het haar basies kans gegee om te doen net wat sy wil. So, ja, en wel, nice. Toe het sy met 'n konsep opgekom en wel dit is ongelooflik, ongelooflik goed. Ons sal nou 'n bietjie verder daaroor. Na die break kyk ons na die Afrikaanse inspirasie agter Krimineel. Edition live op Studio 1 en hier so saam met my is Afrikaans soos jy dit nog nooit beleef het nie. Dis die blues punk klassieke indie Afrikaanse metal rock band Krimineel. Nou wow, wat 'n mondvol is daai en wat 'n mixture van mense. Nou Tim, jy's die nuutste member in die band. Hoe het jy betrokke geraak? Ek was op aardloop. Ek wou eers nie gaan nie toe gaan nie, na lang besluit en al my buddies in die straat afgeloop en toe kry sien ons hierdie mal mense band langs die pad, band akoestiek, gitaar en alles, met hele kaas en geld wereld. Toe doen ek maar donasie, R2 en goed, het is nou nie drummer nie. En toe vat hulle my nommer en bellen my. Nice, yes, so dit was baie goeie timing en luck place and a lucky time, hè. Nice stuff. En nou, Fanus, vertel my 'n bietjie Krimineel. Ek wil nou nie lelik klink in jou insult en sê jy lyk soos 'n Krimineel nie, maar ja, wat is met die naam? Ja, Christian en Erinka het, toe die band begin het hulle klomp name by mekaar gesit en met die proses van Ching Chong Cha het Krimineel toe maar gewen. Okay, so gelukkig vandag toe nog neem aan, niemand het Kriminele records nie, ja. Nee. Nou Christian, vertel my net so 'n bietjie oor julle album en wat ons kan verwag nou van die jaar. Julle het nou pas opgeneem, né? Ja, ons het nou net by Latsing Studios waar straatgekinders en F.L. ook opgeneem en ons album behoort einde Februarie, begin Maart op die rakke te wees, dis Kriminele record. Okay, Kriminele record. So julle, ja, definitief hou oog op daarvoor. Met Krimineel se diversiteit en musiek van genres in Afrikaanse musiek het ons hulle gevra wie hulle die gewildheid terug in Afrikaanse musiek gesit het en hulle geïnspireer het om Afrikaanse musiek cool en uniek te maak. So hier is Krimineel se Afrikaanse revolusie. Okay, dan wow, amazing. Oh, hierdie Chris Chameleon. Kunstenaar wat begin het lang terug met Boe en sy styl is al moeilik om te sê of hy gevorder het van waar hy gekom het en of hy net nou eens die kans gekry het om te doen wat hy eintlik wou doen, maar hy is ons verrassing. Yes, maar hy doen dit baie baie goed, hè. Dan nommer 4, Karen Zoid. Wie se keuse was dit? Was jou nou, hè? Sy het met Afrikaanse plesierig en sy het nooit opgehou nie, so het is baie versatile artist en sy aanhou in met die tye, so definitief, in Engels en Afrikaans, alles, sy is net amazing daarmee, ja. Nou Koos kom bys, Tim? Koos is een van my personal favorites, ek het groot geworden, so dit is my eerste Afrikaanse muziek wat eindig geluister het, en op school was ons altijd in een cover band, goed, weer een cover band, en dit het ons altijd gespeeld, en allemaal het gelauw, allemaal, en hy is fout. Jy moet het lauw. Nummer 2, Fog of Policie Car, Christian, is jou nou? Ja.
Volgende politiekaart het ek namens julle band gekies. Dis die eind van die bomskok gemaakt in Afrikaanse rock. Die rede hoekom ek Afrikaanse rock weer begin luister het en die rede hoekom ek Afrikaanse rock band begin het. Jussie, wel, ons is blij jy het en dankie Volgende politiekaart. En dan nummer 1, Anton Goosen. Ja, Anton Goosen is definitief een pioneer geweest. Hy was definitief pioneer geweest. Hy was die eerste ou wat gedink het daaraan om Afrikaanse rock te doen. So, ja, blommetjie gedenk aan my eerste Afrikaanse rock. So, ja, en hy help ook baie, jy weet, baie ander jonger bands en so aan uit. Definitief. So, ons webpage www.krimineel.co.za. Ons gaan dit ook gaan doen. Julle moet dit ook gaan doen. Nou julle, baie dankie dat julle ingekom het.